Dis nou 'n enorme voorreg weer eens altyd om met legendes te kan praat. En ons het nou vanoggend hier Sandra Prinsloo via Zoom. So goeiemôre Sandra. Goeiemôre, hoe gaan dit? Ja, baie dankie dat jy weer so vroeg opstaan om met ons te gesels. Nou is altyd 'n voorreg om jou te gesels. Ons praat vanoggend kom ek vra jy is net voor ons praat oor die verhoogdrama kamp. Hoe gaan dit met jou? Nee, wat met my gaan dit baie goed, dankie. Ek sit en kyk uit oor Vals Baai, so hoe kan dit nou sleg gaan? Ek kan nie glo jy het nou vir my gesê nie. Ek is nou so jaloers. Ek moet jou komplimenteer. Ons luisteraars kan jy nie sien nie, maar ons kykers kan jy sien. Jy lyk stunning vanoggend. Sjoe. Hoe jy lyk, baie dankie. Dis is gaaf op my ouderdom is dit lekker om sulke goed te hoor. Ja, nee, daar's 'n paar uitdagings vir 'n paar vrouens wat nou kyk, sterkte julle. Hoorie, maar kom ons praat so 'n bietjie kamphoer. Dis 'n ongelooflike, jy weet ons inhoudsbestuurder het dit gaan kyk verlede week en sy nou man huil en huil, maar wat 'n storie. So net so inleidend vir mense wat nou nog nie dit gesien het nie, die storie van Susan Nel. Net so 'n bietjie agtergrond. Goed, baie kortliks net. Kyk, dit is gebaseer op 'n ware verhaal van Susan Nel, wat as 'n jong dogter op 18-jarige ouderdom na die konsentrasiekamp in die Anglo-Boereoorlog gestuur is. Sy verloor daar haar ma en haar broer, en sy het al reeds haar pa aan die begin van die oorlog verloor, so sy is nou 'n weeskind. Sy word dan een aand, as sy gaan medisyne soek vir haar beste vriendin, wreed aangerand en verkragt deur Britse offisiere en 'n joiner. Baie jare later, is nou 'n lang storie van hoe sy oorleef het, want hulle los haar eintlik vir dood, hy slaan haar met 'n whiskywortel oor die kop. Sy is geskend vir die res van haar lewe, maar sy oorleef dit en sy eindig op as 'n psigiatriese verpleegster. En met die Eerste Wêreldoorlog gaan sy dan Engeland toe, want sy stel baie belang in bomskokpasiënte. En daar word sy geconfronteer deur die hoof verkragter, sal ek dit maar so stel, die Britse offisier wat dan een van die pasiënte is. En dan sit sy natuurlik met die geweldige dilemma. As verpleegster het sy eed afgelê om te sê sy sal mense red en altyd na die lig en die lewe kyk. En hier voel sy eintlik, wil sy net moord pleeg. So ek gaan nou nie verder vertel nie. Maar dit is basis hoe die story verloop. Ja, en ek dink om, jy weet, ek maak vanoggend nou 'n grapie met iemand, want Port Elizabeth se naam het nou verander, ons leer nog die nuwe uitspraak, en iemand sê, weet, verander hulle die name, en dis wat geskiedenis so fantasties maak, en ek maak toe 'n grapie om te sê, nee, maar nie nou klaar oor Port Elizabeth nie, dis koningin Elizabeth, en kyk wat het hulle aan ons gedoen in die Anglo-Boereoorlog, jy weet, die konteks van geskiedenis, en dit was nou tong in die kies, jy weet, maar om jouself in so'n rol in te kry, jy weet, gaan lees jy op, of het jy oor die Anglo-Boereoorlog, ek wil selfs uit om van die foto's te kyk, wat in ons argiewe is, jy weet, hoe het jy in hierdie rol ingeklim histories? Ja, jy weet, mens kyk natuurlijk na die historiese agtergrond, maar jy moet nie vergeet nie, my pa's mense kom uit die Vrystaat net, so ek is soort van, ek het groot geword met stories van die Boereoorlog, groot geword met stories van my grootouers wat gevlug het, wat gevang is, wat geïnterneer is. Al die stories is soort van half deel van my DNA, as ek het so kan stel. Maar dan het ek ook navorsing gedoen natuurlijk. Maar vir my was dit nie dat die story gaan oor die Anglo-Boereoorlog nie. Dit gaan oor enige oor. Dit is 'n story wat tydloos is. Daar's, jy weet, wat vandag met vrouens gebeur is nog, maar eintlik presies dieselfde dinge, het nie veel verander vir vrouens nie. As jy kyk na kampe oor die wêreld hier nou, vlugtelingskampe, as jy kyk na selfs ons daaglikse situasie in Suid-Afrika, waar vrouens elke 25 minute van die dag, 25 sekondes van die dag, weer aangerand en verkragt word, dan moet ek nie sê, wat het werklik vir vrouens verander? So dit is vir my contemporaire story ook, terselfdertyd. Nee, verseker. Dan meer persoonlike ding. Wat was vir jou persoonlik die ergste om hierdie rol te speel, Susan se rol te speel? Iets wat jy voel, miskien was jy gekonfronteer mee, of jy weet wat vir jou moeilik was emosioneel? Excuse ook, ja. Jy weet, ek dink die moeilikste is om te praat met vrouens wat verkragt was, om hulle stories te hoor.
om te sien wat het aan hulle doen, en hoe diep die wonde loop, en hoe moeilijk het nog steeds vir Frans is om daar oor te praat. Ek sê altijd, het is my interessant met hierdie opvoering, is dat ek het al vroeger goed gedoen oor kanker, bijvoorbeeld soos Oscar Nipintani, of oor ouderdom, of die verlies van een kind. En dan kom mense altijd achterna en gesels met my en vertel van my wat ek weet van hulle verlies en hoe diep het hulle geraak het, maar hulle deel hulle stories. Maar met Kampo was daar nog net een dame wat na my toe gekom het, die ouderige vrou, was my gesê, dit het met my gebeur, maar ek wil nie hier die ander dames die om my moet weet nie. En dit het gebeur, en sy was al een geoorige persoon, en dit het gebeur toe sy baie jong meisie was, so het wees jy nie hoe so kundig geskend mense is, jy weet, met wat verkrachting moet oorleef. En hoe hulle, dit is net so moeilik en so zwaar om te verstaan, as jy self nie daardoor was. Ek denk, dit was my die moeilikste. Sure. Maar gelukkig het ek een regisseur gehad wat my geleid het daar. En het ons afspraak met so kundiges gemaakt en ja, so dit was een hele proces geweest om die karakter te vind. Sandra, goeiemorgen van my, Elsa ook nou. Ek wil vraag, hoekom denk jy is het so belangrik om so type productie aan die publiek te bied en so type story te vertel, vooral in vandagse tyd en die uitdagings waarmee vroue steeds te kamp het? Jy weet, wat verskil maak so iets? Ja, ek denk dat het baie daarvan al reeds gesê, dit is baie belangrik dat mense gedurig herinner word aan hierdie situasie. En daar moet iets gedoen word omtrent die probleem wat ons in ons land het, waar geweld teen vroue en kinders, jy weet, rarapaar, ek dink die voorstelling op ons agenda moet wees, want hoe bou jy een gezonde gemeenskap as hierdie type van ding elke dag gebeur en vroue so geminag word en so verpletter word. Dit is my belangrik, en dit is my belangrik dat ek dink hierdie story van Susan Nel, dat mense kan sien hoe diep daar die wonde lê, dat hulle precies kan dit ervaar eintlik. Dis goed en wel om in die koerant te lees daarvan, en dis goed dat dit gerapporteer word, maar ek denk dat dit dieselfde impak is wat theater bijvoorbeeld het nie. Waar mense werkelijk moet meeleef en sien hoe een persoon deur daar die strijd gaan om, die strijd om oorleving. En dit was een van die goed wat vir my gefascineerd het van Susan Nel, is nie net alles wat sy moes oorkom en hoe sy dit oorkom het, maar die feit dat sy dit oorkom het, dat sy haar die dapperheid gehad het en hoe lang pad sy moes stap om haarself uiteindelik te kan bevry en haar identiteit kan terugvat en sê, ek is Susan Nel, wat sy staan sterk as vrou en sê, dit is ek. En kyk, ek het vir julle my story vertel en dit is wat het is. Dat daar nie verwarring is oor hoe erg dit is. Tjo. Sandra, baie dankie vir jou tyd. Ek het nou nog nie gesien nie, so jy kan nog het plan maak. Baie dankie, ons gaan definitief in die toekomst weer gesels. Dit was Sandra Prinsloo raal gewees, en dit kan jy gaan kyk nog by die Rode Poort Theater. Dit is nog van 18 februari begin tot 28 februari. Rode Poort Theater, maak seker, jy kom maar uit, en ek denk ook, as mens hier so iets is, maak seker, jy praat met iemand al, praat jy met een iemand, en niemand anders hoef te weet nie.